Roadside ouetjies wat nou tire changes en jump starts en daai goedjies doen. Toe die twee mekaar bygekom hierso by die yard. Lekker gesye. Die ene een gemoer met 'n wielspanner, die ander een gemoer met 'n bierborrel. Die een se tand is uit, die een se kop het 'n knop. En ja, vanoggend toe sit die twee nou, wag hulle vir die groot baas om in te kom. En ons gaan aan met ons werk en hulle sit hier buitekant, hulle mag nie in die hek inkom nie. Sit aan die buitekant. Nou gaan ek uit om sigarette te gaan koop en toe ek by die hekkie kom, ek sê vir die een, nou wat nou, waar is jou tand? Hy wys na die ander een toe, hy sê, no, this one moer him out with hy wielspanner. Ai my fok, ja, lekker aksie hierso. Maar ja. Daar gebeur nou iets. Wat sê julle? Waaroor het julle geskit? Ek wil nou eers my kous kry. OK, nee, kry maar. Ek wag net vir jou. Ja, ek kry koud, ouetjie. Ja, maar jy het 'n klein heatertjie langs jou. Jy gaan nou warm kry. Ek gaan nou koop, suster. Ja, nee, definitief. Ek gaan nou koop, suster. Hoorie, vanoggend nee, toe hulle nou hulle skoolkleertjies hier aankom en goeders. As ek kry julle nie koud nie. Ag, dankie. Dankie vir die welkom. Maar dis soos gister, toe hulle aankom met die reën, kort moutjies en kom hulle aangehardloop. Ons kom net bye sê, bye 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 bye. Hoe? Fok, ons vrek van die koue. Maar nie so, en hulle skirtjies is, en sy sê nog hierdie einste windgat wat hier langs my lê. Sê nogal, ja, hulle kan nie dink dat hulle nou skirtjies moet dra as dit te koud is nie, nee. Toe ek hulle hare geskrob het. Ja. Ja, kinders kry nie koud nie. Ek het gehoor daar's 'n nie gehoor nie. Dis actually 'n feit dat kindertjies geboude heatertjies in hulle het, dat jy dit so kan doen. Hulle kan flippend kaalvoet loop lê. En dit pla hulle nie. Maar nou sê hierdie klankie vir my, sy kan nie glo sy moet actually skool toe gaan met 'n romp. En ek ken haar. Nee. So jy ken Ja, nee, haar ek sien al daai gesiggie. Nee. Ja. Ek sê vir haar, hoor so, trek 'n trui aan, vat jou baadjie of wat ook al. Pragtig, kom sê hulle vir my baie. Kyk, hulle kom so, kom ek vertel julle gou die roetine in my huis. In die oggende, laat mense ook net kan verstaan. Is, ek stel my wekker vir 5 uur, dan maak ek gou-gou vir hulle kossies, jy weet, lunch of wat ook al, as ek net die vorige aand dit gedoen het nie. Op 'n maandag gewoonlik, dan stryk ek gou-gou 5 uur in die oggend hulle klere. Deur die week gaan dit smooth, want hulle moet net maandag moet hulle nou mooi lyk. En dan kom hulle soos in 5 keer, tussen 5 uur en 7:20 kom hulle hier aan en hy skuif deur fucking move die hele tyd. Dink ek, okay, ek gaan nou 'n bietjie 'n slaapie invang. Ek staan so 7:20 op, ek begin 9 uur te werk. Dan sit mamma, ek wil net gou bye sê, ek wil net gou sê ek is lief vir jou, jy weet, so goed. Ja, ek is lief vir jou ook, maar pok, ek wil ook bietjie slaap. Ek hoor jou. Dit is genoeg dat ek jou 5:30 wakker maak en sê okay, goodbye, en dan jy bietjie slaap en dan word jy weer wakker en dan jy weer bietjie slaap en weer wakker. Nee, dan kak jy so, dan kan jy 'n halwe eier in my gat werk. Nou weet julle wat nee, dit is eintlik die moments wat jy moet treasure. En dan kom kleintjie nou. As sy nou gewip is nie. Kom sit sy hier met haar sad gesiggie. En dan vra ek wel, wat's fout? Nee, niks nie. Sê ek vir haar, sê vir mamma. Ja, maar Jelana het dit en dit en dit en dit gedoen. Dan fucking, dan gooi sy haar sussie onder die fucking bus. Ja, maar jy moet dit so uit haar uittrek. Sy kom hier met haar fucking puppy eyes. En hulle het nou die hele naweek het hulle 'n maatjie gehad hierso. En toe gebeur dit nou so dat 3 jaar. Hulle verskil 3 jaar. Toe gebeur dit nou so dat die oudste enetjie 'n maatjie gekry het vir die hele naweek. En dit was mos nou Vrydag dat ek myself so mooi gemaak het. En nou sê die girl, of nou staan die girl hier so en dan, nee, dis nie 'n groot verskil nie. Weet jy, ek het nie eers geweet ek was swanger met een van die twee gewees nie, glad nie hoor. Ek kan onthou met hierdie enetjie wat nou hier langs my lê, ons het St. Lucia toe gegaan. En ek het hondwarm gekry. Kyk hierso, ek was in ouma word. Cindy, fok jou. Fok jou. Moenie nou ouma hier nie. Mm -mm. My kind is nog te klein. In elk geval, ek het nie lekker gevoel nie en ek kan onthou ons het fucking Johnnie Walker gesuip laat die biesies bewe. En ek wou net nie daai vakansie gedrink het nie. Hoe weet 'n mens jy is nie swanger nie? Ek weet nie. Ek het dit nie geweet nie. Cindy, onthou nou, my kindertjies is nog klein, hoor. Ek het nie vroeg begin nie. Okay, maar in elk geval, hierdie ene wat nou vir my vra, hoe weet ek nie dat jy swanger is nie? Ek het dit nooit geweet nie. Dit het net gebeur. Ek het gedrink, letterlik gedrink en geparty met my eerste kind, dat ek nie eens geweet het nie. En almal se hormone, nê, werk nie dieselfde nie. Okay. So as kan ek nou blaatant wees. Ek kry nie my period elke maand nie. Ek is nie elke maand op tyd nie. So, ja, I didn't know. Cindy, jy moet my bietjie jou kinders wys maak. In elk geval, ja, ek kan onthou ons was op vakansie gewees. Ek was net nie lus vir kuier gewees nie. Maar wat 'n moerse blessing. Want ek wou nooit Simonai. Jy hoor nie wat ek sê nie. Ek kry myne nie soos in maandeliks of iets nie. Ek kry dit soos onverwags. So ek kan nie, ek het nie 'n almanak wat ek volg met 'n fucking pilletjie dingetjie en sê, o, maandag die 14de fucking Maart gaan jy nou jou period kry nie. Ek is nie op daai pilletjies of enige kak van dit nie. So, daar's maande, letterlik maande, wat verbygegaan het, wat ek glad nie eers dit gekry het nie. Nie dat dit jou fucking besigheid is nie, by the way. Exactly. Jy moet nie kom met, hoe kan jy nie weet nie. Hier wil ek alweer lelik wees. Jene Cindy, jou fucking oud tannie. Eish. Weet jy, my sussie Sloitie, hoe oud is JP nou, Boekie? Ek weet nie waar spyt het nou nie. Maar my sussie se oudste Loitie is iets al in die 30. Ja, ek is hier. Ek is hier. Ek dink 23, 22, 23. In die 30s, my boekas. Okay. Ja, fok, ek weet nie. Sorry, ek try tik, maar my goed kan mos nie W's en goeders tik nie. JC is die boetie wat iets in die 20 is. Okay. JP Ja, hy is ook al bietjie oud, hoor. Hy is al oor die 30s. Hoor hier so nog praat van. Die Tommy is nog steeds hier sonder die bakkie, hoor. Dis hoekom ek jou nou net gevra het, is oom Gert nog daar? O, ek het seker net nie gevang nie. Nou vra ek vir die kinders, waar slaap hulle? Nee, mamma, hulle slaap nie baie dubbelbed vir ons geslaap het. En kyk, hulle het mos nou die enkelbeddens geskuif. Yes. So die kinders slaap in hulle eie kamer. Nou vra ek vir slaap die oom en JP saam? Ja, maar hulle lê nie teen mekaar. Ja, nee. Weet jy wat, kom ek sê vir jou wat ek die naweek vir jou gesê het. Daai ou het daar aangetrek en hy gaan nou help met die kos en die wat, en die wat, en hy gaan nou, hy, tussen hom en JP gaan hulle nou die yard skoon hou en alles wegry, want hy het 'n bakkie en hulle gaan sorg vir watch, daai bakkie gaan elke aand daar staan. Kom ons blok net gou vir Jolandaatjie hierso. Kan ek maar. Nee, Of doen jy dit? Ek doen dit vir myself. Met liefde, Jolanda. May you fly high. Dankie. My girl. My little bird. Ja, so wat is nou daai is nou 'n nuwe, daai gaan nou deel van die family gang wees, want hy is jou pa se ouderdom en hy gaan nou, of nie ouderdom nie, maar hy is ook fucking bietjie krom en grys. So ek weet nie, ek het nie, ek kan onthou jy toe ons gemaak het, verloor ek so vir die fucking goed. Ja, toe sê hy vir my ja. En ek het hom ook gesien. So ek weet nie, ek het nie regtig sy gesig gesien of iets nie. Ek weet net hy het 'n pink hoodie opgehad. Nee, hy is bietjie ouer as wat ek en jy is. Ja, ek het Ja. I don't know. Ja, nee. Maar nou ja. Ja, hy gaan daar staan baie. Hallo. Hallo girl. Is reg. Lekker piepie, hoor. Sê vir Looi, hallo.